Jy is nie ongelukkig nie. Jy het net nog nie vir jouself 'n regte kans gegee nie. Baie van ons het ons hele lewe lank hard gewerk vir iemand anders. Ons het na ons kinders gekyk, ons het rekeninge betaal, ons het alles gedoen wat ons moes. En ons dink nou, die lewe skuld ons net 'n bietjie meer. Maar dit is nie slegte geluk nie. Ons het net nog nie vir onsself 'n kans gegee nie. Ek het 'n klein besigheid wat ek van die huis af doen, maar die inkomste is baie onvoorspelbaar. Ek moet ook kyk om een van die dae af te tree, maar my pensioenfondse is baie min en ek kan nie gemaklik aftree nie. Daarom moes ek kyk om iets aanlyn te doen om 'n ekstra inkomste in te bring. Ek het toe afgekom op die aanlyn besigheid, op 'n aanlyn besigheid, 'n beginnervriendelike aanlyn besigheid wat my stap vir stap wys hoe om alles te doen. Ek het gesien hoe baie mense geld aanlyn maak, maar ek het gedink dit was maar net geluk. Ek sal dit nie kan doen nie. My tyd is lankal verby om aanlyn te gaan. Maar iets binne my het gesê, ek het nog nooit eintlik probeer nie. Toe besluit ek maar om daai eerste stap te neem. Stadig maar seker, met leiding en ondersteuning, het dinge verander. Dit het nie oornag gebeur nie. Dit het tyd gevat, maar dit het gebeur. Daardie klein stappies het vir my vrede, doel en inkomste gebring. Vandag voel ek nie meer agter nie. Ek voel trots, want ek het uiteindelik vir myself 'n kans gegee. As jy al gevoel het, geluk het jou verbygegaan. Miskien wag dit net vir jou om te begin. Kommentaar begin en ek wys jou hoe 'n klein stappies 'n nuwe begin verander het.